Ek, jy, almal van ons is nog op die punt waar ons net 'n groter openbaring van hierdie amazing goddelikheid, wie ek en jy is, wat deel is van ons, te kan besef en daarin te kan stap om 'n ander belewenis te hê. Weet jy wat mense sê? O, ek vertrou God. O, ek dien God. En hulle het 'n klomp CV's wat hulle kan gee hoe hulle God aanbid. Maar hoekom ervaar ons nog heeltyd hierdie gebrokenheid? Lek. Ja, ons bly in 'n gebroke wêreld, maar met die volheid van die Godheid in ons is dit mos onmoontlik laat ons nie deurbreek na volgende level toe nie. Maar jy sien, is omdat daai verwydering nog in ons agterkop is. Is 'n God daar ver vir wie ek moet vra en miskien antwoord hy, miskien antwoord hy nie. En daai onsekerheid, want hy's nog buite my, dis 'n afstand. Kolossense 1:27 sê, die groot geheimnis is die Godheid, the Christ within, daai vermoë in ons, nie naby ons, rondom ons nie, in ons, dis die geheim.